Ouers, wat 'n voorreg om met u te kan gesels oor ouerskap. En ouerskap, jy staan nou in hierdie tyd van die COVID-19 pandemie. Hoe nou hanteer ek my kind of my kinders in die huis in hierdie tyd van inperking? Nou, ek wil vir u sê dat ek het 'n monopolie op wysheid en insig en ek het al die antwoorde. So u moet nou asseblief 'n notaboek en 'n pen nader skraap en dan gaan u nou notas maak. Nasse ek het al gepraat het hier teen oor die perfekte handboek wat vir jy al die antwoorde gaan gee. Nou ja, as dit maar so eenvoudig was. Ouers, ons leef in onseker tye. En ek dink dat daar is een gemeenheider tussen ons almal nou op hierdie planeet en dit is da se so onsekerheid. En nie ons het nie al die antwoorde nie en ook nie op ouerskap nie en juis in hierdie tyd van hierdie pandemie is daar maar groot onsekerheid. Maar vergun my om tog so 'n paar riglyne of wenke deur te gee wat ehm um, vir my nogal belangrik is en mag dit waar wees dat van hierdie wenke en van hierdie riglyne u ook net kan help en kan lei en vir 'n riglyn kan wees ook in hierdie tyd waarin ons nou is. Ek dink die eerste belangrike ding wat jou kind of kinders in jou huis van jou of moet hoor is ons is saam in hierdie tyd saam in hierdie pandemie en ons gaan saam deurtrek hierdie virus het vir ons almal maar 'n dwarsstap kom gee het jou kind iets gaan hoor van ons is saam hierin ons gaan saam deurtrek leierskap kom juis tot sy reg in tye wanneer die druk op is. Dit is maklik om 'n leier te wees wanneer dinge regloop. Dit is maklik om 'n leier te wees wanneer dit goed gaan. Maar leierskap moet na die oppervlakte toe kom wanneer die druk op is. En ouerskap is niks anders as leierskap nie. Jy's 'n leier, jy's 'n leier in jou huis. Jy's 'n leier teenoor jou kinders binne in die huis en jy's geroepe daartoe. Daarom is dit belangrik dat ons nou in hierdie tyd leierskap moet prakseer. Dit wat jy gaan sê en dit wat jy gaan doen in hierdie tyd. Jou body language, ek praat sommer van jou skelet geklets. Daai skelet geklets van jou moet nou tel in hierdie tyd teenoor jou kind of jou kinders binne in die huis. Ouers, ons kan nie ons mag nie met 'n goeie krisis gaan mors nou. Nie. Dit is 'n krisis wat homself uitspeel. En ek en jy moet kapitaliseer op hierdie krisis en op die einde seker maak dat ons werklik waar leierskap praakseer teenoor ons eie kinders binne ons eie huise. So ek dink een van die ander belangrike goed buite net jou kinders moet hoor dat ons saam in hierdie krisis is, dat ons saam gaan weer trek, is dat jou kinders nie huis moet hoor dat die lewe nie gaan oor dit wat met jou gebeur nie. Maar dat die lewe gaan oor hoe jy reageer op dit wat met jou gebeur. Hierdie pandemie is daar. Hy die hele wêreld kom tref. Maar nou gaan dit oor hoe ons reageer hierop. Want is daar waar jy karakter moet wys. En dit geld vir alles in die lewe. Die lewe gaan nie oor wat met jou gebeur nie. Die lewe gaan oor hoe jy reageer op dit wat met jou gebeur dónster onder 'n nuwe produk van hierdie virus wat onafwendbaar is en dit is verandering. En ek dink ons beleef iets van eksponensiële verandering in hierdie tye. Jou kinders moet by jou iets ervaar. Hulle moet dit beleef by jou en dit is jou soepelheid, jou veerkragtigheid waarop jy en waarmee jy reageer op hierdie virus. As ons as ouers besig om terug te bons of ons is net heeltyd besig om te rebelleer. Ons kan kla en murmureer en rebelleer. Dit gaan nie die virus wegvat nie. En mag dit waar wees dat jou kind of kinders in die huis nie die heeltyd net 'n gemor hoor en 'n gemurmereer hoor nie. Maar dit jou kinders iets sal ervaar by jou van jy te veel kragtigheid wat jy modelleer gewoonie om gaan ook met die veranderinge wat homself uitspeel in hierdie tyd van die COVID-19 pandemie. As ons maar net gaan kyk na dit wat in die onderwys gebeur en dit almal ervaar, ehm um, daar's baie veranderinge en van die veranderinge is daar om te bly. Dit gaan help ons probeer heeltyd terughanker na dit wat was nie. Ons moet eerder die veranderinge wat daar is en wat kom met ons omarm. Want iets wat wel gaan in die onderwys is vervlegte leer. In die Engels praat hulle van blended learning. Dit lê vir ons in wag, iets tussen dit wat ons geken het en die nuwe wat kom gaan vervleg met mekaar. En dit sal ook saam met ons kinders se afwagting en 'n opgewondenheid sal lê oor hierdie verandering en soos ek sê dat ons dit sal omarm. Terloops wil ek vir julle se ouers sê baie dankie dat u ons as onderwysers se vennote was in opvoeding juis in hierdie tyd terwyl jou kinders en julle in inperkinge in die huise was en ons as onderwysers met afstand leer besig was was dit so lekker om te kon ervaar dat u ons vennote in opvoeding was net nie ook daar was om u kinders te help waar ons akademie nog steeds deur die kuberuimte gelanseer het om dit te ontvang en saam met julle kinders betrokke te kon wees daarbye Um, ek dink ons moet vir al ons onderwysers, agter al ons ouers, moet ons maar sommer 'n sertifikaat uitreik en u by die beroepsraad van onderwysers registreer. So baie dankie vir elkeen van u en vir die wyse waarop u ook ons arms sterk gemaak het in hierdie tyd. Maar dis ook 'n tyd juis rondom die akademie. Wat jy as ouers moet gebruik om die vinger op die puls te kry en ja, u kind te help met die akademiese groei kurwe maar om ook terselfdertyd die vinger op die puls te kry van u kind of kinders se lewêreld. En hier is 'n geleentheid wat jy kan kaap, wat jy kan benut om op die ou einde deel van jou kind se lewêreld te word. Als en dan ek en u moedergons in ons huishoudings hoop verisimboliseer teenoor ons kinders. Ons kinders moet iets hoor by ons van daar is 'n vervaldatum tot alle krisisse. Ook op die COVID-19 pandemie is daar 'n vervaldatum. Ons moet profeties praat tot ons woorde het krag en daarmee skep ons ook hoop by ons kinders. Gebruik dalk die metafoor ons is nou op daai grondpad en hierdie kar skits in dit ruk en dis die sinkplaat jy word stadiums kwinsiesiek en dit mag dalk vir jou voel of die teerpad nooit gaan aankom nie maar kom as jy vir ons kinders deure daar is 'n teerpad aan die einde en dat ons ons kinders se drome sal help lewend hou ons moet saam met ons kinders droom hierdie virus kan baie dinge kom aantas het in ons wêreld. Maar ons kinders se drome moet immuun wees teen hierdie virus. En ek en u moet seker maak dat ons daai immuniteit van ons kinders se drome sterk kom maak en mag ons kinders se drome nie gesmoor word nie. Ons moet help om visie te behou en om horisonne te verken. Kom ons mis dit nie om ook ons kinders iets deur te gee in terme van 'n opvoedingstaak wat ons hulle moet kom deurgee van dat is dit bylle, dit by hulle kom vestig. Ons kinders iets gaan hoor van nee ons is nou nie by die skool waarskynlik waar ons tokke hoor lui en waar daar er 'n bepaalde ritme is en ander mense eintlik 'n bepaalde verantwoordelikheid namens ons opneem nie. Maar dat ons kinders sal hoor die lewe gaan baie sterk daaroor dat jy jouself moet bestuur. 'n verantwoordelikheid vir jouself opneem dat jy die pen van die suksesverhaal van jou lewe maar grootliks aan jou eie hand het. Ja, jy as ouers, ons as onderwysers is graag medeskrywers van jou kind se suksesverhaal. Maar uiteindelik met 'n kind hoor, ek is die primêre argitek van my eie suksesverhaal en ek het daai pen waarmee ek my suksesverhaal skryf maar in my hand. Net jou kind, kinders in jou huis sal hoor en sal ervaar net jy ook die spel heel soos wil skryf dat jou kindsel weet ek vat selfverantwoordelikheid vir hoe ek omgaan met my tyd en met my omgewing. Want uiteindelik vryf ek af op my omgewing en uiteindelik spreek my omgewing weer tot my en wat omgang met tyd is een van die faktore wat ook maar grootliks die sukses van my lewe vir my gaan bepaal. Same dit dat jou kinders iets sal hoor van dissipline. Niks wat die moeite werd is, kom van self nie. En dan is dit dissipline wat op die ou einde maar eintlik hierdie te bou is binne in hierdie sukseskurwe van my lewe. Jy het jou kind iets wil hoor dat sonder goeie dissipline gaan ek ook nie by suksese uitkom nie en dat jou kind iets wil hoor van 'n ritme en 'n dissipline wat ek vir myself skep by die huis en in hierdie tyd van die COVID-19 pandemie. Ons kinders moet hoor hoe belangrik dit is om met balans te leef. Om jou hard te werk, hard te werk in akademie, maar ook op die einde by goeie, gesonde vrye tydsbesteding uit te kom. 'n 'n stokperkie dalk, 'n nuwe stokperkie in hierdie tyd te gaan ontdek, te gaan uitkalwe en te gaan ontwikkel iets kreatiefs, iets skepends. En ouers nee, Facebook, YouTube, Instagram, rekenaarspelletjies is nie 'n stokperdjie nie. En so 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 in dieselfde asem awesome wil ek dan ook sê ouers, is dit dalk nodig dat ons hierdie tyd gebruik om vir ons kinders juis iets te leer van die sosiale media? Uh, jou want hulle gaan algaande meer en meer omgang met sosiale media want dit is 'n lewe produk van die COVID-19 pandemie is mense is meer en meer aan die kuberaan te besig. Dit loop ook daai verantwoordelikheid sal opneem, maar dat eene ook daarin sal lê. Dat jou kindte in die huis en jou kinders iets sal hoor by jou ook van as jy eers die sent knoppie gedruk het laat jy 'n kiberspoor, 'n karakterskets van jouself in die kibberrein te vry. En dit hulle behoort saam moet wees oor dit waarmee hulle besig is en dit wat hulle eintlik publiseer, want dit wat op Instagram, op Facebook, op WhatsApp publiseer, raak deel van hulle karaktersketse. En dat jy hulle ook sal leer en sal onderrig daarin dat ons moet versigtig wees waarmee ons omgaan daar. Ons leer graag ons kinders om 'n motorlisensie te kry en ons vat hulle uit op die pad en ons wys vir hulle hoe behendig hulle moet omgaan en ons leer hulle om juis behendig om te gaan met al die instrumente in hierdie voertuig. Ver voorop die uitkyk moet wees. Net so moet ons hulle ook leer. As hulle begin rondrit en rondswerf in die kibberuimte, waar is die stopbordjies? Waar moet hulle eerder U-draaie maak? Dit is juis nou daai tyd. Dat ons hulle ja sosiale protokolleer. Hulle raak so maklik juis in hierdie tyd antisosiaal want hulle is grootliks met inperking besig. En dan kan hulle so maklik nog meer antisosiaal word. Maar dit ons juis pertyd wil kom uit teel uit die kuberruimte uit en dat daar interaksie sal wees binne in huishoudings hulle ook sal hoor sekere goed honteer jy met iemand van aangesig tot oongesig en gebeur alles nie net in die kibereinde nie. Het soos fisieke oefeninge uh belangrik in hierdie tyd veral vir ons kinders dat hulle en ja, lekker is lekker as jy as ouers dit ook modelleer. Ons kan daarom nou weer uitstap en uitdraf op die paadjie daar buite dat hulle sal hoor hoe belangrik dit is. Ehm um, ek glo en dis my filosofie na gebed fisieke oefeninge een van die beste goed waarmee 'n mens homself mee kan besig hou want fisieke oefeninge se lewe produk wat hy vir jou lewer in jou lewe hoe jy net anders dink anders redeneer anders voel oor jouself jou eie selfbewussyn jou selfbeeld jou fisieke gesondheid alles wat 'n positiewe neerslag kry as gevolg van fisieke oefeninge is iets vir jou kinders by jou moet ervaar maar wat hulle self ook moet gaan doen. Maar nee, nou, terwyl ek van gebed gepraat het, ouers, dis ook juis in hierdie tyd wat jou kinders iets moeds ook beleef by jou as hulle rolmodelle van hoe jy as ouer ook by jou knie neersak in afhanklikheid teer ons hemelse Vader. Want sien, die wêreld is eintlik maar oplet nie. Gods het nie antwoorde nie. En dan moet jou kinders iets hoor van gereeld nie jou lewe en ook ja daagliks. Is dit nodig dat ons ons afhanklikheid moet verklaar teenoor ons hemelse Vader om te sê Here, ons vertaar ons afhanklikheid want sonder U kan ons niks doen nie. Miskien is dit ook nodig dat ons dan ook in hierdie tyd dalk 'n paar mites op gebed moet kom trek. Ja, gebed is die mees misrekenende krag tot ons beskikking ook juis in hierdie tye. Maar dalk van die mites, daai angel van daai mites wat ons dalk gaan trek en dit is Ja, hierre antwoord alle gebede. Maar antwoord nie noodwendig altyd ja nie. En die oomblik as ons nie ja kry op ons gebede en dan glo ons die Here het nie ons gebede geantwoord nie. Maar hy weet die beste. En hy weet wat hy in sy raadspan vir elkeen van ons ingeweef het. En ook so vir jou kind in jou huis. Net jou kind sou hoor. Ons is elke dag met afhanklikheidsgebed teenoor ons hemelse Vader besig. En ons weet hy gaan ons gebede antwoord al is die antwoord dikwels nee. En ja, gebed verander nie altyd sake nie. Maar hy verander jou altyd. En dat ons by ons kinders iets wil kom vestig van die noodsaaklikheid van gebed. Elker of van ons lewe, maar juis ook in hierdie tyd van hierdie pandemie. Ouers sal gaan dan, dit is so belangrik dat ons dinge moet saam doen as gesin. Skep memories. Wanneer jou kind na jou toe kom om met jou tyd te spandeer, stop en gee aandag. Maak seker jou kind voel spesiaal deurdat jy jou werkverpligtinge stop. Deur het jy jouself van jou rekenaar afsit en eksklusief aandag aan hulle gee. En daardeur kry jou kind of kinders die boodskap: Jy maak saak. Jy't ingeskuif bo my belangrike werk want jy's belangriker. Kwaliteittyd wanneer jy klein kindertjies in die huis moet jy vra wat wil jy speel dat jy self kind word by eindelik ook maar daar op die mat rondkruip en saam met hulle speel sit daai 20 minute of daai halfuur een kant toe vergeet van jou werk die dividends van hierdie tyd wat jy gaan spandeer met jou kinders sal vir jare wat kom vrug aflewer aan julle verhouding onvoorwaardelike kwaliteitstyd En so vind bind en so vind binding saam tussen julle. Word 'n ongelooflike verhouding gevestig. Ouers, hierdie pandemie gaan ook verbygaan. Ons gaan hierdie virus iewers met die genade van die Here nog plat trek. Dit gaan verbygaan. Verhoudings bly vir altyds. Kom ons maak seker dat ons nou hierdie geleentheid gebruik om ons verhoudings te konfestig met ons gesinsmense en met ons kinders. Hierdie mag nou so na 'n tshei klink, maar dit is ook nodig dat u as ouers met u kinders praat oor die coronavirus protokol. U ken dit. Kom ons maak seker dat ons kinders net hier in ons huishoudings ook hoor dat in enige sosiale konteks moet altyd maar maximale afstand hou. Gesigmaskers dra onder saniteere voordat hulle eet of voordat hulle hul gesigte vat. Dat hulle immune steme sal sterk maak deur gesond te eet, die nodige aanvullings in te neem, genoeg slaap in te kry, fisieke oefeninge te doen. Kom ons maak seker dat ons ook daai protokol by hulle kom vestig. Ouers, my laaste slot aflewering. En nou gaan dit nou baie prekerig of tweeprig klink. Maar ek wil staan hiermee want hierdie is net so belangrik. Kom ons gaan maak seker in hierdie tyd dat ons vir ons kinders 'n bril sou opsit waar deur hulle kyk van uit ewigheidsperspektief ook na hierdie pandemie. Hulle ja, het van uit ewigheidsperspektief 'n bepaalde perspektief sal kry op dit wat ook besig is om te gebeur hier. Dat hulle by jou sal hoor, maar ons is hemelse burgers met 'n kortstondige aardse bestaan. En dat dit hier nie altyd maklik gaan wees nie. Dat ons hier in 'n gebroke wêreld is. Elkeen van ons ons eie gebrokenheid het. Dat ons deel is van gebroke stelsels. Maar dat dit net kortstondig is die volmaakte wag vir ons. As ons nou nie volmaakte moes wees nie, as dit nou geen probleme gehad nie, dan was die hemel eintlik oorbordig. Dan was die kruisdood nie nodig gewees nie. Maar uiteindelik wag ons en sien ons uit na die volmaakte wat wag. En die oomblik as ons dit weet. En ons sien die finale einduitslag. En ons weet dat 'n ewige heiligheid wat vir ons wag en raak alles nou soveel draagliker. En dat hulle iets van uit die ewigheidsperspektief sal hoor. Dat hulle by my en jou sal hoor dat ons eendag strome van lewende waters gaan drink, vernuut en dat ons almal eendag in die oorwinnaarsoptog gaan stap. Wat 'n wonderlike wete. Ouers, ek sluit af en wil ek vir u seën toewens. Seën toe wens met u imp as ouer met u imp as leiers binne in die huis. Mag u werklikwaar ervaar ook in hierdie tyd dat ons hemelse Vader in sy teenwoordigheid tasbaar by u is. Mag elkeen van u as ouers ervaar dat die Here se hand op u skouers is. Seën vir elkeen van u.